in class. Hallo, my naam is Elsie en ek is 65 jaar oud. My verjaarsdag is op die 14de van Augustus. Ek het 2 kleinkinders, Lila en Cruz. Cruz is my gunsteling. As hulle kom kuier, gaan ons fliek kyk of ons gaan pak. Try look at your papers, Les. Wat gaan aan daar so met die papiere, Cruz? Elke woensdag kom die kleinkinders by my huis eet. Ek is 'n baie goeie kok. Julle moet